Hier is die video van City Ligte aan, een van die liedjes op Tuka 3. Jy sê jy is klaar met liefde en met omgeer. Hierdie video is al niks vreemder as die ander video's nie. Alhoewel, ek skryf die video's self en maak seker ek verskyn al hoe minder in my eie video's. So ek word maar die ou by die liedjie sing in die kant terwyl die story voor ons afspeel. Waar die story nie meer reg oor jou gaan, die ander mense vertel die story. En dan word jy maar die so onafhanklike karakter wat maar daar rond zweef. En die liedjie sing. Om die waarheid te sê, ek skryf my storyboard so dat ek so min werk doen as moontlik. Ek sit rond en kyk drie ding mooi uitwerk. My inspirasie gekry terwyl ek daai wêreldtoer gemaak het en heeltyd op 'n vliegtuig was in die tydperk waar die Maleisiese vlugte begin neerval het, neerstolter het of afgeskiet is. Dan begin jy mooi gelowige beloftes maak daarbo. Maar ek was besig met 'n liefdesliedjie en ek wou hierdie twee by mekaar kry. So dis 'n liefdesliedjie wat gaan oor verlies. Hoe mense dit verwerk, hoe jy dinge kan verwerk as jy die ligte in jou hart aanskakel en plek maak vir die engele om te land. Is 'n gewone song. Dis soos Kol op die maan. Was net genoeg liriese element in het. Net min genoeg poesie. Jy weet, net daai plekkie. Jy soek dit ergens tussen wat jy skryf in boeke en 'n rugby song. Jy wil daar in die middel. Wil jy deurkom met net 'n powerful song, jy weet, en ek dink dis wat ek gedoen het met hierdie ene ook. Ek sal die slimheid, die pionierswerk, die diep kuns, die hoër kuns, los ek van die mense. Ek is net 'n happy commerciële kunstenaar daar. En ek is 50, jy dink 'n bietjie anders, jy weet, jy begin 'n bietjie anders dink. Ek het nie meer 'n behoefte om ander mense af te trek, om nummer 1 te wees op 'n Trevor-parade nie. Ek het die behoefte om 'n lekker vol saal te hê as ek opdaag by 'n konsert. Ek dink nie mense moet meer so hard werk op die ou droom of hierdie ou droom nie. Ek dink ou sit terug op die momentum wat jy opgebou het oor die afgelope 30 jaar. Ek het 'n bietjie van my competitive streak verloor. En ek wens ek het dit vroeër verloor. Nou geniet ek regtig wat ek doen. Maak mooi prentjies en sing lekker liedjies, weet. Die nadeel is ek is die ouer sanger ewe skielik by al die konserte. En die ou daar het vir my 'n stoel bier gebring, nou bring hulle vir my 'n stoel. Hulle behandel my nou soos ek LDB behandel het met Tuka 1, jy weet. Die trek vir my stoel nader.